Julle twee sit van naby mekaar, hoor. Ons moet maar. Sit lekker. Ek het gesê ek gaan net stil bly hierdie keer. Maar Graham, jy het nou so 'n bietjie agter die feit dat daar twee dames oor is op die plaas geskerm en jy was baie diplomaties en baie regverdig. So ek dink dis nou tyd dat jy nou kan sê hoe jy voel en wat dink jy? Kyk hoe kyk sy. Nou jou oomblik. Ek is baie baie opgewonde en ek is baie bly ons is hierso. En ons moet maar kyk hier vanaf. Ilne, wat sê jy? Ja, nee, ek is opgewonde om nou net bietjie rustig te kan wees en regtig sin te kan maak van alles. Nee. Ek weet jy het nog 'n string vrae wat jy vir Graham wil vra. Gaan jy dit nou soos een-een doen, alles op een slag? Hoe gaan jy maak? Nee, ek dink Sy het gesê sy gaan vir my e-pos tik en dan moet ek hulle die Genade. nee, ag, ek dink wanneer mens nou actually kan gesels, want jy weet jy's nou net een, dan gaan dit net natuurlik in elk geval vloei. So dis nou nie, ek gaan hom nie inbring vir onderhoud nie. Maar ek is bly jy het jou beautiful plaasmeisie gekry. Ek hoop dinge gaan regtig uitwerk vorentoe vir julle. Dit was regtig lekker vir my om julle beter te leer ken. Julle lyk baie mooi saam en ek is regtig opgewonde vir julle. Dis so lekker vir ons om te sien as iets uitwerk en dit is so mooi. Dankie.